Vir diegene wie se eerste Amazing Race dit is. Onthou, dis 'n fun event. Dit is nie waar jy met tekkies van punt A na punt B gaan hardloop, 'n wedren nie. Jy gaan van besigheid na besigheid en jy gaan aktiwiteite doen. Vinnige, fun, maklike aktiwiteite. 4 jaar terug het ons gevoel daar's 'n behoefte vir aktiwiteite in Desember vir mense wat nie op vakansie gaan nie. En veral vir families, weet, vir 'n familie van 6 tot 10 om te gaan betaal iewers by die see kos 'n paar duisend rand. So dis juist vir daai mense wat nie dit kan bekostig nie. So dis iets lekkers van om te doen vir die hele familie. En nie net die families nie, vir jong werkendes. Jy as gesin kan inskryf met jou babatjies, met oupa en ouma, enige een. Besigheidsspanne kan inskryf. Goed, jy kan dit 'n man en 'n vrou wees of jy kan dit een persoon wees. Ons het so gegroei, verskriklik baie. Laat die aanvraag laas jaar was so groot. 37 besighede wat deelgeneem het, wat te veel was. Ons het gevind mens leer elke jaar. Dit is net te veel vir die spanne om klaar te maak, want hulle moet klaarmaak 1 uur die Saterdagmiddag. So ons het besluit ons gaan nou winter edition hou en dan in die vakansie en natuurlik dan weer Desember. En dis R100 per persoon, maar as jy meer as 2 in 'n span is, is dit R70 per persoon. En R20 vir die inskrywing gaan vir 'n NPO wat die Childline is hierdie jaar. Begin 8 uur by die Mooirivier Mall. So 7 uur kan hulle begin registreer. Maar hulle moet voor die tyd inskryf. Verandering hierdie jaar is dat ons by die wegspringplek gaan hulle nie dadelik sê van een besigheid na 'n ander besigheid kronologies gaan nie. Dit is net logistiek beter hoe ons dit nou gaan doen. So dit wil sê hulle het mos gaan al hulle clues kry, maar met die wegspringplek gaan hulle uit die hoed uit 'n besigheid trek na waartoe hulle eerste moet gaan. So al die spanne gaan nie na dieselfde besighede toe nie. Hulle gaan na verskillende besighede toe en van daar af kan hulle hulle roete beplan. So moet jou aktiwiteit by elke besigheid klaar doen en dan vat jy daai clue na die Amazing Race official toe wat dan 'n sticker moet opsit om te sê jy het die aktiwiteit klaar gedoen om julle daar te sien.